Ons was van die begin af betrokke by Melanie en haar span. Ek sal nooit vergeet in 1985 toe sy na my toe gekom het en gesê sy wil wegbreek en op haar eie wees nie. General Chemical het dadelik besluit om die pad saam met Melanie te stap. En ek kan u verseker dit was 'n baie suksesvolle besluit wat ons geneem het. Melanie het 'n baie groot rol gespeel om General Chemical te vestig as leier op die gebied van saadbaling in Suid-Afrika. Een van dit wat my altyd sal bybly, wat 'n baie groot uitdaging was, was natuurlik om die twee saadhandelsmerke, naamlik Carnia en Saco, saam te voeg en onder die internasionale saadhandelsmerk die Kelp in Suid-Afrika te bemark. Weereens al hulle pogings, al hulle ywer, al hulle energie, al hulle innovasie het in hierdie aksie ingegaan en ek dink dit was een van die mees suksesvolle loodsinge van 'n nuwe handelsmerk wat seker tot vandag toe nog kom plaasvind. They say life begins at 40. I say marketing magic begins with Up. Over the years, I've been involved with Up marketing in various capacities and across a couple of brands. And three things have always stood out: professionalism, creativity, and passion. With that, happy birthday to Up Marketing. Here's to the next 40 years. Cheers. Goeiedag. Ek is Pieter Mulder. In 1993 by die onderhandelinge, die CODESA onderhandelinge, was daar 'n probleem en interne verskille wat daartoe gelei het dat ons 'n nuwe party stig 'n maand voor die verkiesing. Die probleem was, is dit moontlik om in 'n maand se tyd 'n nuwe party bekend te stel aan die publiek en die kiesers sodat hy genoeg stemme kan kry om die verkiesing te oorleef? Ek het dadelik aan Melanie gedink. Melanie Vosloo op daai stadium, wat 'n ou student vir my was, wat een van my beste studente was, en vir haar genader en gesê, Melanie, dis die probleem, is dit moontlik? Sy het planne gemaak. Ons het daai eerste Sondag alreeds advertensies in die Sondagkoerante geplaas om te sê, hier is die nuwe party, dis sy naam, dis sy logo, sy generaal, sy Viljoen is die leier. Ons het daarna radioadvertensies het sy gemaak, ons het pamflette gehad, 'n koerantjie uitgegee, plakate opgestel en uiteindelik die verkiesing deurgegaan. Die probleem was, daar was nie 'n sent geld nie. Ek het aan Melanie verduidelik dat as ons inkom in die parlement, gaan daar geld wees. En met blinde vertroue het sy ja gesê en ek weet sy het baie gestres of die ding gaan werk al dan nie. Uiteindelik was daar 27 partye, as ek reg onthou, wat by die onderhandelinge by CODESA deelgeneem het. Daarvan het 19 geregistreer vir die verkiesing. Met ander hulle name was op die stembrief. En van die 19 het net 7 verkies geword tot die parlement. Die Vryheidsfront, wat toe die 1 maand oud was, het die 4de meeste stemme gekry en die verkiesing oorleef en goed gevaar, wat ek dink 'n reuse sukses was. 'n Groot deel van die sukses is aan Melanie en Add Up te danke. Daar was ander faktore ook wat 'n rol gespeel het wat ons nou kan lank bespreek, maar baie dankie vir die rol wat sy gespeel het, ook in later verkiesings, dat die party Vryheidsfront tot vandag toe nog steeds 'n rolspeler in die politiek is. Baie dankie. Aanvanklik het ons verhouding afgeskop met 'n geleentheid vir hulle om betrokke te raak en ons het besluit om in 'n ander rigting te gaan. Ten spyte daarvan het Clara en haar span nie die verhouding met ons beëindig nie en aanhou met ons kuier en aanhou met ons erns maak en ons besigheid bly ondersteun. En ek dink toe die geleentheid om voordoen vir Up Marketing om betrokke te raak by ons besigheid, is hulle gereed daarvoor. En ek dink dis iets wat nie baie organisasies vandag doen nie, is om regtig betrokke te bly by potensiële kliënte, al kry jy nie noodwendig besigheid uit daardie kliënt uit nie. So dis 'n groot ding. En dan die ander kant, sedert hulle ons begin diens het, is hulle nie net 'n diensverskaffer vir ons nie, hulle is 'n vennoot. Hulle koop as te ware in ons besigheid en ons sukses is hulle sukses en saam groei ons beide besighede. So dis 'n voorreg om hier te wees vandag en dit is 'n voorreg om met Up Marketing besigheid te doen. Congratulations to Up Marketing on your 40th anniversary. Reaching the 40-year milestone is a testament to your dedication, creativity, and commitment to excellence. Over the years, we have had the pleasure of working with your team and experiencing firsthand your customer-focused approach and ability to deliver with passion and precision. It's been incredible to see how you continue to evolve and innovate while staying true to what makes your agency exceptional. Wishing you continued success and many more years of making an impact. All the best from the AICPA and SEMA Marketing Team Africa. Ek moet sê, ek het ongelooflike goeie herinneringe om met hierdie span te gewerk het. Dit was altyd goeie tye. Ons kon mekaar uitdaag, maar ons het ook mekaar opgebou. Baie dankie vir wat julle gedoen het en wat julle beteken het vir ons besigheid oor die jare en ook vir my as 'n persoon. Baie geluk op 40 jaar en alles van die beste vir die volgende 40 jaar. Goeiemiddag. Vandag vier ons Up Marketing se 40ste bestaanjaar. Dis voorware voorreg om deel daarvan te kan wees. Ek sou graag daar wou wees vandag, maar sit diep in die Galagadi en vier dit saam met julle. Ek dink terug aan my eerste paar dae in 1985 in die korporatiewe wêreld, toe my pad gekruis het met Melanie. Sy was toe besig om haar eie promosiemaatskappy te begin. Sy was vasberade en ons by my byker het dit dadelik raak gesien en geweet daar is iets groot op pad. Ek onthou ons eerste advertensie. Dit was 'n plakkaat met 'n swart mieliekewer daarop. Melanie het trots een oggend daar aangekom met een of ander reuse tor wat sy ergens opgetel het, vas oortuig dat sy self mieliekewer gekry het. Ons het regtig heerlik gelag. Aan almal by Up Marketing, baie geluk. Julle verdien julle plekkie in die son. Mag julle van krag tot krag gaan. Ek dink terug aan my eerste ontmoeting met Melanie, 1982, pas uit die universiteit. 'n Jong dame, ywerig, doelgerig en weet wat sy wil doen. Ons het van die begin af lekker saamgewerk. Ek was toe werksaam by Fisons FBC, later by Bayer Dieregesondheid en toe by Bayer Landbou. So tussen die werk het ons saam begin oefen en padwedlope gedoen. Saam gelag, saam gehuil, saam gedraf. Tot een oggend dat Melanie baie moeg was en net nie geweet het hoekom nie. Dit was haar eerste swangerskap. Dankie Melanie vir jarelange se vriendskap. Aan almal by Up Marketing, baie geluk met julle 40ste verjaarsdag. Dit is 'n groot voorreg om deel daarvan te kan wees. Doen so voort. Liefde groetnis uit die Galagadi. Trini. Die voormalige Britse eerste minister, mevrou Thatcher, se bekende stelling was: as jy iets gesê wil hê, vra 'n man. As jy iets gedoen wil hê, vra 'n vrou. Is dit nie die geheim agter die sukses van Up Marketing? Wel gedaan Melanie met jou Up-span en ek wens julle verdere 40 jaar van sukses. Ons reis met Melanie en Appe het 'n hele klompie jare terug begin. Melanie, baie dankie. Julle het ons so goed laat lyk met ons kongres, met die vergaderings wat ons kon aanbied. Sommer net daardie interaktiewe persoonlike benadering wat julle gevolg het om seker te maak dat alles werk en die eerste keer die beste werk. Melanie, baie dankie. Baie geluk met die mylpaal van Appe. Baie dankie vir jou leierskap en veral baie dankie ook vir die vriendskap. Ons waardeer dit en beste wense vir die toekoms.